Mariana Leroux. Ek het saam met CEF vir baie jare, 15 jaar voltyds in Frankryk gewerk onder kinders. En CEF is Child Evangelism Fellowship. Ek is nog steeds betrokke by hulle op 'n deeltydse basis, waar ek van Suid-Afrika af werk vir 'n nuwe projek in Frankryk, naamlik om die onbereikte streke met die evangelie te bereik, sodat ons uiteindelik ook daar 'n voltydse kinderbediening kan vestig. Ek is baie afhanklik van die Here vir baie gebed en selfs ondersteuning nog, al is ek in Suid-Afrika, want ek gaan nog elke jaar terug Frankryk toe. Ons het uitreike wat spontaan ontstaan het in hierdie onbereikte streke en ek help dan met spanne wat van Suid-Afrika af daar gaan help en dit is 'n wonderlike groeiende bediening. Verder is ek die gebedskoördineerder vir hierdie Handevat projek en is dit my voorreg om uit Frankryk gebedsversoeke te ontvang uit hierdie streke en dan in Afrikaans te vertaal en na die betrokke gemeente in Suid-Afrika te stuur wat vir hulle bid. So waar ek nou op die oomblik bly in die Bosveld, is ek ook baie by die jeug betrokke. Ek is die jeugverteenwoordiger of verantwoordelike persoon in die gemeente vir almal van 0 tot 25 jaar. So ek kan maar net nie bekostig om ouer te word nie. En ek wil maar net vir u baie dankie sê dat u ook daarvoor sal bid. En dan die laaste versoek is vir die musiekbediening wat nou in Suid-Afrika wil voortgaan. Deur die Here se genade is Sing die Woord en Let's Sing the Word en dan ook in Tswana. So bid asseblief daarvoor dat die Here wonderlik vooruit gaan en dat baie kinders nog die evangelie sal leer ken deur die woord van die Here. Laaste klein versoekie kan ek maar net sê, bid ook vir my gesondheid. Ek voel baie goed, ek het geen pyn of iets nie, maar ek het groot ondersoek eerskomende Dinsdag en ons vertrou net die beste van die Here se kant af. Baie, baie dankie.